Wat sê 69? Dit is Godse instructies wat hy geet aan Israël bij die berg Sinai, is daar van hoofstuk 19 af, wat is nou begin het, en daar het geweldige dinge plaasgevind. Ek wil net gaan ook, voordat ons verder gaan, iets hier rechtstel van laatst, twee weke terug, toe het ons gepraat oor die, die canopy, wat is van praat, waaronder hulle sy getrif, en Elsie was recht, ek het net gedog, sê Gupta, maar dit is een koepa, dit is die rechte woord, die een wat ek gebruik het, ketuba, is die huwelikscontract. So ek net daar rechtrinkje gemaakt het, sy was recht, wat die koepa betref, en wat ons ook hiermee bezig is, ek gaan volgende sondag, iets wat julle nie moet vergeet het, volgende sondag gaan ek vir julle baie aktuele een paar goedjies wys, van die einde van die dienst vanavond, gaan ek vir julle een paar dinge wys, en dan gaan ek met julle ook hanteer wat rechtig daar gebeur het. Maar vanavond wil ek net so 'n bietjie achtergrond gee, en in die inleiding gee tot die groter gebeure, wat ons volgende sondag oor gaan gesels. Baie, baie belangrike, baie, ek denk vir baie mense gaan het een groot skok ook wees, wat ek vir julle gaan wys, wat aangaan eindelijk, daar hier buitenkant in die wereld rondom ons. Goed, so die gedachte vooral, afspraak met God, ons punt A, heel boon, wat sê 69, Exodus 19 vers 1 en 2, Israël slaan toe laar op, by die Sinai gebergte, het kom by die berg Sinai, en nou wil ek gaan gehoor, ons het nou die eerste hoofstukke, 19 hoofstukke behandel, van die uittocht en so aan, kom ons kyk gauw, wat kan julle alles onthou, wat het alles hierdie afgelope 19 hoofstukke gebeur met die volk Israël, kom ons kyk bykie, wat wonderwerke kan ons onthou, wat uitstaande gebeure was daar gewees, kom ons praat nou, ek hoor dat het julle gelees. Nee, dit is al voor die wegtrek gewees, van die Exodus af, want die pla was wel daar gewees, maar ek praat van na die pla toe hulle uitgetrek het. Maar kom ons wat gebruik, dat is ook een goddelike ingryping gewees, vir verseker, so kom staan by daar, is right, dankie, hoor. Goed. Die deurtog deur die Rooi See was een goddelike ingryping gewees, een wonderwerk van Godse kante, wat nog? Die Mara, dit klink amper as jy sê Mara en Mana, Mana in die bitter water, Mara, die bitter water by Mara, en dan ook die manna en die kwartels, wat nog, die vuur in die wolkolom wat saam met hulle getrek het, nog, ek het gehoor, ek het net van die achtergoed ekie hoor, en die kleren wat nie, versluit het nie, maar ons is nog nie daar nie, daar is nou maar 50 dae uit die woestijn uit, daar het nog 40 jaar van kleren dra, en die mens het nog voor, ons is nog nie daar nie, alright, so hou nie eers die dag, en dit is een belangrike keer, maar hy kom later, jy ken nie, jy gaat Johan? Hulle het ryk uitgetrek uit Egypte, want hulle het baie van die Egyptenare sy goede saamgevat, en van die Egyptenare het hulle gegee ook, hulle het nie gesteel nie, hulle het gevat wat eindelijk aan hulle behoort het, en hulle is met een klomp goeders daar weg, wat nog? Daar is een goeie ene, dit is belangrike ene daar, die oor die slag, waar daar plaasvind het, in die Amalekiete, wat vir ons een baie mooie uitbeelding is van die geestelike oorlog, wat kinders vandag ook nog steeds in betrokke is, en wat daar gebeur het, die Amalekiete, symbolies ook van die vijand, en dan die ophou van die hande, is die gedachte van om in te tree, intercessie, in gebed, in die geestelike oorlogvoering, wat nog? Die water uit die rots uit, nog iets, dit is een wonder, ne, dat hulle so baie gekla het, murmureer het, is die Bybelse woord, ons praat nie van murmureer vandag, ons praat van kla, maar die feit dat hulle baie gemurmureer het, en dat God hulle verdraai, ja, partij keer moes hy sy stem dik maak, ek spreek woordelik gesê, partij keer moes hy opgetree daarteen, maar hy was langmoedig met die volk gewees, dis sy oogappel gewees, dis sy geliefde volk, en hy het een keuse gemaakt, om by hulle te staan, hy het homself verbind ook aan hierdie volk, ek gaan by hulle staan, maar hy het voorbaas ook daar gestel, en hy moes getrouw gebleid aan homself, as hulle so teenoor hom ontrouw geraak het, ons het oor die tekstvers ook bykie meer gesels. So as jylle paar dinge sien, na die eerste paragraafie kyk, wat alles gebeur het, as jy nou skerp was, en die het soms daar vanaf gelees, maar daar sien ons foutjie in die boek, ek weet nie wie van jylle dit achtergekom nie. Hulle het gekom by die woestijn van Sinai, eerste versie, dit het 3 maande van vertrouwen in God geneem om by hierdie plek uit te kom. Is dit waar? Hoe lang is dit gevat? Dit is een foutjie.
En ek het vanmorgen hier opgetel. Vijftig dagen, om precies te weten. Maar die uitdrukking moet eindelijk geweest het in die derde maand na hulle uittocht. En in die derde maand van hulle uittocht het toe verander foutiewelik na drie maanden. Want hulle is die 14e Nisan, het hulle uitgetrek, so dat 16 dagen van die maand, en toe 30 van die volgende maand, en toe in die derde maand, as jy die sommetjies mooi maak, was het so, kom ons sê, dat het hier by maart maand begin, 14e maart het hulle uitgetrek, onthou net, hulle maart het in 30 dagen, hulle kalender het nie 30 dagen, nie soos ons, 31 en 30, 29, so tussen die nie, nie 30 dagen kalender, so van die 14e Nisan, kom ons sê, dis maart, 16 dagen, dan die 30 van die volgende maand, april, 46, so dan het hulle, as ons na ons kalender kyk, moest hulle so by die 4de mei, het hulle by die berg Sinai gekom, dis in die derde maand, maar dis nie drie volle maande nie, drie volle maande is 90 dagen, so net die foutjie, wat hier asseblief moet regstel daar, in die derde maand, dis ook hoe dit staan, in daardie gedeelte, in die derde maand het hulle daar gekom, by die woestijn Sinai, hulle het Godse verlossing uit Egypte gesien, hulle het sy leiding op die pad ontvang, al die dinge, hulle het sy leiding op die pad ontvang, sy oorwinning by die Rooi See aanskou, hulle het die wonderbaarlike water en voedselvoorsiening het hulle beleef, en dan ook verder die gebedsoorwinning oor die Amalekiete, so daar is die hoogtepunte wat hulle die afgelopen paar 50 dae, 7 weke dan beleef het. Nou kom ons by volgende, Israel sou in die woestijn Sinai bly, tot, en dis nou, wat volg na Exodus, dis nog hele rest van Exodus, Leviticus en Numeri, dis amper drie boeken, wat sou bestee word, of tyd bestee word aan hulle swerftog in die woestijn, daai 40 jaar in die woestijn. So een geweldige lang tydperk, wat hulle daar sou deurgebring het, 57 hoofstukke om die waarheid te sê, word gewy aan hulle omswervinge in die woestijn vir 40 jaar lang. En Israel het daar teenoor die berg, ons kyk waar is ons nou, by punt B, en Israel het daar teenoor die berg Laar opgestaan, alles wat tevore plaasgevind het, het ten doel gehad om hulle tot by hierdie plek te bring, dit was die begin van die vervulling van Godse woorde, en ek Exodus 3 vers 12 het gesê, dit sal vir jou teken wees dat ek vir jou gestuur het, as jy die volk uit Egypte geleid, sal julle op hierdie berg God dien, dit is die berg, hoor heb jy so bekend gestaan, of dan die berg Sinai, of Jabal el-Los, soos ons ook gesê het op daardie video, as ek net so vinnig die kaart vir julle kan wys, dan sal jy dan baie duidelik ook sien, wat min of meer gebeurt, omdat hulle was daar boe, in die land Goosen, en van die land Goosen af het hulle afgetrek, en toe het hulle daar by Noviba gekom, by die baie daar waar die wit spot ook is, en daar het hulle dier die Rooi See getrek, en afgetrek, so paar draaie gemaakt, en toe by die berg Sinai hier gekom. Hierdie gedeelte hier, is die land van Midian, dis waar die Midianiete gebleid, dis ook waar Jethro gebleid. Moses het hier, by die selfde berg, terwyl hy vir Jethro ook gewerk het, en sy vee opgepas het, het hy die brandende bos ervaring by hierdie omgeving gehad. So die Here bring vir hom na 40 jaar terug, naar daar die plek toe, so dat hy daar ook die wet kon ontvang. So daar die gedeelte, staan bekend as Arabië, vandag Saudi-Arabië, maar dit staan bekend as Arabië, en het opgestrek voorbij, woont daar selfs die gedeelte daar boe, wat bekend gestaan as Arabië, daar is drie verskillende dele van Arabië gewees. So, ek het nou van die stadium oor die naweek vastgeval daaraan, ek het altyd gedink, ek is nog steeds in die mate te geneig om het te aanvaard, dat toe die Here vir Paulus geroep het, sê hy was in Arabië gewees, en dat het Arabië hieronder was, maar daar is ook een Arabië net noord van Damascus, waar hy heel waarskynlik kon gewees, en nou lees ons die tekstvers ook so makkelijk verkeerd, en gaan ons maar, ek hoop nie veel wys, hoe makkelijk een mens sulke foute kan maak, dit is net my op een ander manier opgegaan. Hoe lang was Paulus in Arabië gewees? 3 jaar. Dis wat ons geloof, ne? Is dit waar? Nee. Ja, het ek weer so geleef. Ok, dan moet ek nou terugtrek wat ek weer geleef, ek weer verkeerd geleef. Dis so, baie mense dit ook lees. Kijk nou wat sê, maar toe het God behaag het, dat my afgesonder het van die skoot van my moeder af en die sy genade geroep het,
om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelijk nie feest en bloed geraadpleeg nie. Ek het ook nie na Jerusalem opgegaan, na die wat voor my apostels was nie, maar na Arabië vertrek en weer teruggekom na Damascus. Hoor nou, daar volgens, 3 jaar daarna, waar het hy 3 jaar gespend? In Damascus of in Arabië? In Damascus. Ons kan so makkelijk ding verkeerd, so hy was nie vir 3 jaar in Arabië gewees. Hy was vir 3 jaar in Damascus gewees. Vervolgens 3 jaar daarna het ek na Jerusalem opgegaan om met Petrus kennis te maak en 15 dae by hom gebly. So dit is net iets wat ek gevoel en net wou reggestel het, dat mens nie verkeerd lees en sommer net sprong maak en aannames maak nie. Baie voorzichtig in daar opzicht. Galasiërs hoofstuk 1 vers 17 en 18. Hier is net so iets wat ek gou wil wys net om julle geheue te versterk, die berg Sinai, Jabal al-Los, die berg van die wet, en wat hulle daar gekry het in die omgeving, wat vandag daar in Saudi-Arabië is, so op die vorige kaart ook, is sulke sketse van bulle, en julle weet wat belangrike rol die bul ook gespeeld in die Egyptiese godsdienst, en ook die maak van die gouden kalf. En die gouden kalf is ook maar net is eintlik 'n jong bul gewees wat die beeld van gemaak het. En daar is geweldig baie ander etse wat gebring is aan baie van die rots wat daar opgespoor is. Daar is die berg wat op die rots wat gekleef is ook. Net so vir interessantheid, dis alles by daai omgewing gebeur. Nou, yes, Johan. Dit maak nogal sin. Dit maak nogal sin. Ek het altyd gedink wat hulle gedoen het, en dit is ook seker nie verkeerd om dit te aanvaar, dit is ook een moontlikheid, dat hulle die een groot kalf gemaakt het, en wat hulle baie keer maak met een groot beeld, dan maak hulle klomp miniatuur beeldjies ook, en dat hulle ook vir die mense van hierdie klein beeldjies gegee het, met al die goud het oorgeblei het, en dit ook verspreid onder die mense, en dit het die gode geword, maar wat jy daar sê, selfs die sketse kon gedien vir die doel, dit maak altyd kant my sin, baie dankie. Goed, ons by punt 2, Exodus 19, 3 tot 6, God verklaar sy groot plan vir Israel, Moses het opgeklim na God, en God het hom van die berg af toegeroep. Moses word dier God die berg opgeleid, om daar met hom te ontmoet, soos van tevore, en die Heere het weer met Moses gesprek. Onthou hier sin, hier is die ding wat is hier ingebring, God is altyd die initieerder van communicatie met hom. As jy voel in jou hart, ek wil tyd met die Here spandeer, ek wil een kant gaan, waar kom het vandaan? Is dit uit jou self uit, of is dit werking van die Heilige Gees? Sien, in daardie tyd het God vir Moses genooi, en Moses het gereageer, God het initiatief geneem, en vandag se omgeving wat ons is, dispensasie met ons in lewe, met die Heilige Gees, is die Heilige Gees, God die Gees, die initieerder van gemeenskap met hom ook. So, as jy nie een behoefte het, of nie uitkom by gemeenskap met die Here nie, dan is het omdat die Heilige Gees dit nie werk nie, omdat hy dit initieer nie, maar omdat jy nie luister na sy initiasie nie. Jy reageer nie op dit wat in jou hart werk nie, om te gehoorsaam nie. God is altyd die een wat die initiatief neem. En die stiltyd dieselfde. As hy die hele tyd dit gaan werk, en hy krijg geen reaksie nie, wat gebeur, daar word gepraat, dan raak die Heilige Gees bedroef. En as die Heilige Gees vir 'n baie lang tydperk aanhoudend bedroef word, wat gebeur dan? Die Heilige Gees se werking word geblus. Dan ervaar ek het nie meer, en is dan wanneer kinders van die Here al verder van die Here af begin wegdryf. So wat is die eindelike groot rede vir kinders van die Here wat in sonde afvallig raak of verval? Dis omdat hulle nie ag gee op die initieerde, wat is die woord nou, dit kan, op dit wat die Heilige Gees inwerk. Kom, ons gebruik nie maar sommer daai woord. As jy dit nie gehoorsaam nie, as ek dit nie volg nie, dan gaan jou geestelike lewe agteruit gaan. Die woord stel het duidelik in 1 Korintiërs 1 vers 7, God is getrou deur wie julle geroep is tot gemeenskap met sy seun, Jesus Christus, onse Here.
Gebed in gemeenschap met God is altijd de roeping van God en hij nooit ons sy teenwoordigheid in. Verstaan jy hier ding nou mooi? Dat ons so makkelijk kan verkeerd sing ook. En dat betekent kan verkeerd bid en die Heere in ons teenwoordigheid in nooi. En vir Heere sê Heere, jy is welkom in ons teenwoordigheid. Hoe klink dit? Is dit Bybel? So, ons doen hier die goede. Ons moet in sy teenwoordigheid ingaan, nie hy in ons nie. Ons teenwoordigheid is onheilig. Sy teenwoordigheid is heilig, hy nooi ons naar die hoër posisie toe, naar die hoër vlak toe. Een of die keer is volgende sê my mooi, wat sê, when you seek me, you will find me around the throne. Dis waar gemeenskap met die Here plaasvind. En dan die volgende gedachte, so moet jy aan die huis van Israël sê, met hierdie titel associeer God die volk met een van die meest feilbare van die aardvaders, sê aan die huis van Jacob. Jacob die bedrieger, Jacob die tweegezicht. God vir eenselfe kom met Jacob. Baie mooi, nee, jy het self gezien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het, en dat jy op arendsvlerke gedra, en jy na my toe gebring het. God herinner aan sy krachtige optrede door Egiptenare en sy soevereine en sorgsame uitverkiesing teenoor hulle as een volk. En dan is daar iets interessant ook in daar die gedeelte, wat met betrekking tot de arend, jy het al gezien in die natuur werk het so, sommige dieren dra die kleinkies word aan die nek gevat, of soms oor die kop gevat, en hy word gedra met baie sagies, dit is maar hoe die ma werk. Sonder om seer te maak, word kleinkies baie keer vervoer. Ander weer klim allemaal, ek het al gesien spinnekoppe, honderde van hulle klim op die baby spinnekop sy rug, en as jy net so nabij omkom, dan is dit so ontploffing van spinnekoppe. Allemaal klim op die rug, en dis ook hoe arende werk. Die arend vat in die kleinkie in sy klauwe en vlieg met om die hoogte in. Die kleinkie word uit die nes geskop en die maag gaan onder hom in. En dan land hy op die rug en dan vat die maam, en Abba sê hom. En dis die gedachte die Heere ook hier sê, ek het julle op arendsvlerke gedra. Onthou, hy het hulle eindelijk, soos een arendmoeder, het hy hulle uit die nes uitgeskop uit Egipteland uit. En dan het hy geweet wat volgende vir hulle wacht. En is toe waar die Heere intree, en in plaas van hulle net uit te skop en te los, ok, trek, kyk maar waar julle kom, kom hy onder hulle in, en hy dra vir hulle. En dan kom hy in so mate, dat ons daar in Deuteronomium ook dit lees, wat Moses sê, die ewige God is een woning, en onder ewige arms. Hy dra ons dag na dag, dra hy ons. Dis die groot gedachte, die Heere dra hulle op arends vlerke. Was nog baie wat mens daar oor kan sê, maar kom ons volstaan net met daar die gedachte. Dan ook verder, precies 50 dae, heel boe, in die bladsy, later sal ons sê, dat die datum precies 50 dae na die Pascha was, en later bekendgestaan as die feest van die weke, en Pinksterdag. Wat is die feest van die weke? 7 weke na die opstanding, die sondag, ne? Waar die opstanding in ons talde, die eerste dag van die week, van die datum af, precies 7 weke, en een dag verder, is die Pinksterfeest, 50 dae na die Paasnaweek, met ander woorde, en daar is een baie mooie betekenis dan, as ons by die feeste kom op die stadium, gaan ons meer vele ook daaromtrent verduidelik. Maar het dag en nacht getrek, word een lang droopad, om een afspraak met God na te kom. Punt D, en julle sal vir my een koninkryk van priesters en een heilige nasie wees. God lê hier alreeds een beginsel neer. Hy lê alreeds hier vir sy volk identiteit eindelijk neer. Wie hulle moet wees en wie hulle gaan wees. God spreek goeie dinge oor sy volk. Hy spreek sy verwachting uit oor die volk. Hy sê, julle gaan nie sommer net een volk wees wat ek lief het en verkies het nie. Hy sê vir hulle hoe julle as volk gaan wees. Julle sal vir my een koninkryk van priesters en een heilige nasie wees. En hy selfde beginsel word deurgetrek na vandag na die gemeente van God toe. Kom ons noem het dan maar, net terwille van die verstaan, die geestelike Israel. Net wat God vir sy fysische Israel een droom gehad het, een heilige volk, een priesterdom, maak hy van sy geestelike Israel, sy gemeente, ook een heilige priesterdom. Ons gaan nou vir dit wys uit die woord uit. Dan in Efesiërs 1 vers 18 sê hy het ons uitverkies voor die grondlegging van die wereld om heilig en sonder gebrek voor om in heiligheid te wees. Ja, so dit gaan oor die heiligheid. Heilig beteken
Wat betekent heilig? God hoor gauw weer. Twee elementen van heilig. Eerste ene betekent afgesonder. Mooi ding. Denk gauw mooi wat ek julle geleer. Heilig het altijd uit twee aspekte. Is afsondering van die verkeerde en afsondering tot die rechte. Maar woord heiligheid betekent om afgesonder te wees van die wereldse invloed, van alle verkeerde invloeden, sondige invloeden, afgesonder van dit af. En in diezelfde proces, in diezelfde mate dat ik dan afgesonder raak van die verkeerde, word kom maar de afsondering tot die Here, een toewijding aan die Here. Heilig betekent ook om afgescheiden te wees, of een kant geplaatst te wees voor die Here, voor zijn specifieke doel. Mooi gesteld, afgesonder voor goddelijke gebruik. Dit is wat heilig betekent. En jij kan niet voor God bruikbaar wees als jij die zonde dient. Hij kan niet die wereld en God dienen. Want heilig betekent voor één reden alleen. Voor één specifieke doel alleen. Voor die Here. En jullie zal een koninkrijk van priesters wees. Godse bedoeling was dat Israël een koninkrijk van priesters moest wees met een waardige leven. Al wat hulle tot nog toe gekend was om slaven te wees. Nou kan je jezelf bedenk, dit is ons probleem ook vandaag in die kerk van die Here Jezus. Ons kom uit een achtergrond waar ons zeker dingen gewoond was om te doen. Ons was slaven van zonde. Ons is zeker dingen op ons manier gedoen. Ons is eindelijk verknog geweest aan ons eigen manier van dingen doen. En dat is ons net ook eigenlijk, thank God I am free, free, free. Nee. So, nou is ons vrygemaak, maar ons het baie keer nog met die, so kon jy uitdrukken met die mindset van een slaaf. En nou wil ons die Here ook, omdat so dat ek een slaaf van zonde was, een dienstmeg van die zonde was, denk ons, ons moet diezelfde mentaliteit oorbring, ek bly maar een slaaf, ek is nou maar niet een slaaf voor die Here. Maar wat uiteindelijk gebeurt, my identiteit verander die dag wanneer jy gered word, en ek word nie van een slaaf na een ander slaaf toe oorgebring nie. Ek word van slaaf uitgehaal na kind toe, erfgenaam toe. Dit is die groot verskil. Alhoewel ek as kind van die Here nog steeds een dienstmeg gesindheid oor die herentheid moet behou, om altijd te wil dien vir die Here, is my eerste identiteit, die belangrijkste identiteit nie, dienstmeg van die Here nie. Maar kind van die Here, want verhouding is beter as werke. My dienstknecht gesindheid het te doen met wat ek vir die Here en hoe ek het vir die Here doen. Maar my eerste identiteit wat ek aan vast moet hou en moet gauw gewoon trek aan, so gauw as moeilik is, ek is kind van God. En as ek kind van God is, dan ook erfgenaam. En as die mentaliteit gevestig het, dan is het nie vir my moeilik om als dienstknecht ook te functioneren, zoals Paulus gesê in die gemeente, ook, hy sê, Paulus, een dienstknecht van God, aan die gemeente. Hy sien homself nie daar, of hy, dit is nie dat hy sy kindskap ontken, as hy sê, Paulus, een dienstknecht van die Here nie. Hy erken en ek het in wat er verhouding staan het oor die gemeente, en toe Godse koninkryk werk. Hy is dienstknecht in daar die opzeg. Hy werk als dienstknecht, maar hy leef als kind. Hou daar gedagte aan. Julle sal my koninkryk van priesters wees en een heilige nasie. Godse verdere doel met Israël was dat hulle een heilige nasie moet wees, afgesonder van die rest van die wereld, die besonderse eiendom van God vir sy doel alleen. Petrus herinner ons, maar julle is een uitverkore geslag, een koninklijke priesterdom, een heilige volk, een volk as eiendom te verkry om te verkondig die deegte van hom wat julle geroep het van die duisternis tot sy wonderbare lig. 1 Petrus 2 vers 9, baie belangrike tekstvers, wat is daar aankreeg. Daar word eindelijk al drie ambte, as jy mooi gaan kyk, van koning, priester en profeet, word in die tekstvers genoem. Gaan jy dit raak sien? Ek was lees om gaan gewee, hy sê, maar jy is een uitverkore geslag, een koninklijke priesterdom. So daar is die koningskap, priesterdom, daar is dit, maar daar is die derde ambt, profeet. Wat doen die profeet? Een profeet verkondig. Een profeet maak bekend. Nou sê, een koninklijke priesterdom, een heilige volk, een volk as eiendom te verkry, om te verkondig. Daar kom die profeetskap van die kind van God ook aan. Ek kan nie sê, ek is koning priester nie, of ek is nie profeet en priester nie, ek is koningskind. Ek moet al drie daai ambte moet ek volstaan as kind van die Here. Koning regeer oor sekere dinge, een profeet verkondig sekere dinge en een priester bedien sekere dinge. So, dit is die rol van een kind van God in hierdie wereld, een heilige volk. En jylle,
dan nou terdeer na my stem luister en my verbond hou, dan al hierdie dinge kon net in die vervulling gaan indien Israel by God se woord sou bly. Die woord dan is 'n belangrike woord in hierdie context. God se doel met Israel sou nooit volbring word sonder kennis en gehoorsaamheid aan sy woord nie en my verbond onderhou. Nou kom ons by punt 3, baie belangrike ene ook, reg onder in bladsy 70. Die volk het eenparig ingestem. Wat eintlik hier gebeur het, en ek gaan volgende Sondag meer daarop ingaan in detail, maar wat eintlik hier by die berg gebeur het, is dat God hom hier met sy volk verbind het, en dat God opgetree het as die hemelse bruidegom, en Israel was sy bruid geweest. En wat eintlik hier gebeur het by die berg Sinai, was 'n huwelikskontrak wat tussen God en sy volk gesluit het. En die 10 gebooie is niks anders as die ketuba nie, die huwelikskontrak. En die kupa is wat? Die berg. Maar hy staan in die skaduwee in die van die berg Sinai, waar al die dinge gebeur. So die kupa, die canopy wat oor hulle is, is eintlik die berg daar by hulle en amper sê die hemel wat uitgestrek is ook bokant hulle. En hier staan hulle in God se teenwoordigheid en hy vra vir die vraag: "Is julle bereid om my volk te wees? Is julle bereid om 'n heilige volk te wees, uitverkore en toegewyd aan my?" En hulle maak dus baie bruidjies en bruidegomme by 'n trou. Hulle is so angstig om getroud te word. Hulle sê sommer net ja, so vinnig, jy is nog besig om te praat. Ja. Sê nie, jy moet mooi dink, is dit te laat om te dink as jy daar staan. Die man moet opgemaak wees as jy daar staan en in die dominee vra, neem jy so en so as jou man of as jou vrou? Dan moet jy uitgesort wees. Maar Israel, toe hulle hierdie vraag van God se kant af kry, was hulle nog nie uitgesort nie. Maar hulle is so voorbarig en hulle is so, ek kan sê, hoogmoedig en verwaand oor alles wat gebeur het tot dusver, wat die Here vir hulle dinge gewys het en met hulle deurgemaak het, dat hulle in oorgretigheid vir die Here sê, Here, ons sal dit doen. En op 'n stadium sê vir julle, weet jy wat julle sê nie, as ons nou verder in die les van die Pentateeg ingaan, dat hy vir hulle gesê het, Here, weet jy wat julle sê, en toe sê, ons weet precies wat ons sê, ons sê ja. En toe backfire hierdie goeders lelik op hulle, omdat hulle oorhaastig ja gesê het, en die besef het, wat die implikasie daarvan, om vir God ja te sê. Hy het nie vir hulle moeilik gemaakt, hy het vir die standaard gestel, vir hulle sê, dis my standaard, dis my wil, is julle bereid? Oorhaastig, ons sal dit doen. Vraag hulle, is julle in staat om dit te kan doen? Ons is heeltemal in staat om dit te kan doen. En julle weet wat julle praat. Sal dit ook na kyk, dis 'n baie, baie belangrike geestelike beginsel ook, dat die volk het reageer, soos so baie mense, sonder om die volle koste te bereken, en deeglik te besin. In Lukas 14 het Jesus een gelykenis vertel, en gesê, niemand wat 'n toring bou, gaan eers sit en die koste bereken nie. Wat het gaan kos nie. So dat hy nie sy halfpad gebouw het, agterkom, ek het nie genoeg geld en dan ophou bou nie. En hierdie selfde beginsel geld tot vandag toe, wanneer jy 'n besluit moet neem of 'n keuse maak om die Here te volg. Jy doen nie oorhaastig. Baie keer is die emosies by mense so sterk aan die gang, dat die hand gaan op, of hulle sommer, Here, hier is ek klaar. Maar nie die prys gaan bereken nie, en dan so 'n paar dae later, en kom hulle agter, nou moet dit is verby. En dat moet nou bykom. En dit moet nou gebeur, en ek, ding moet nou verander, en ek sal my moet commit, en dis een nieuwe levenswijze, en dan trek hulle terug, die toring het net so halfpad gekom, en dan draai hulle om. Wat die mense gebeur het na maande, na jare, ek is nie meer lus vir die ding, ek het gedink, dit waar het gaan gaan, ek het gehoop, het gaan dit weer, en dan trek hulle kop uit. So, moet nooit oorhaastig wees, in wat jy vir die Here sê, in jou voornemens, en in jou commitments, wat jy in die Here maak, dink mooi, want die Here gaan jou op jou woord pak. Maak seker, jy die koste bereken rondom dit. Die volk sou later weer uitgedaag word, om die verbond te gehoorsaam en weer eens die voorwaardes aan te hoor. En Moses het die woorde van die volk aan die Here oorgebring. Moses tree op soos 'n ware priester en middelaar tussen God en die mense. God het toe in 'n hoorbare stem met Moses gepraat, en vir hom gesê wat hy dink. Nee, omlaai. God beveel dat sy heilige teenwoordigheid op die berg Sinai gerespekteer moet word. Gaan na die volk en heilig hulle vandag en môre. God sou op 'n ontzagwekkende wyse aan Israel verskyn, maar voor dit kon gebeur, moet die volk hulle eers reinig. Ook moet jy vir die volk 'n grens rondom aanwys.
die verschijning van God op die berg Sinai het nie beteken dat die mensen vrij was om op die berg te klim, om met God te ontmoet nie. Hulle moes hulle afstand hou by die grenslijn en die straf veronachtzaming was die dood. God het besluit geneem, hierdie volk is nog so, kom ons gebruik die woord, julle gaan verstaan, so rou, onafgerond en nog in soveel dinge vastgevang. Dis 50 dae nadat hulle uit Egypte uitgekom het en daar het hulle afgode gedien. En dit is een nieuwe pad dat hulle nou moet stap, een nieuwe God dat hulle moet leer ken. En hulle moet verstaan dat God heilig is. En dat hulle nie sommer op een lekraakte manier, op een oppervlakkige manier met hom kon werk, met hom tyd spandeer, soos het hulle gewoond was in Egypte. Sommer enige God inval en al die van dinge nie. Hulle moes leer dat God is anders. Hierdie is nie een God wat uit hout gekap is, of uit klip gesny, of uit hout gesny is, of uit klip gekap is nie. Dan vertraag ek nie twee goed om, en dan wil daar nou sien hoe werk dit. Maar in elk geval, die Here sê vir hulle baie mooi, julle bly op 'n afstand. Net Moses gaan daar kom, hy is die verteenwoordige. Daai beeld sou later in die Nieuwe Testament ook deurgetrek word. Gaan dan of jy ietsie interessant rondom dit wys. Jy moet 'n grens vir die mense aanwys, punt 7, dit is maar in die natuur van die mens, dat die grense nodig het, hierdie grense, en die doodsvonnis vir die oortreding daarvan, het vir Israel gewys dat God gehoorsaamheid vereis, en dat hy heilig en afgesonderd van hulle was. Hy het vir hulle baie duidelik gemaakt, ek is nie soos een van julle nie. Ek is nie soos een van die gode van Egypte, wat uitgedink is, en gefabriseer is nie. Ek is anders. En julle benadering en julle toenadering tot my, gaan ook anders te wees. Daar is een sekere manier dat ons het gaan doen. Toe, hierdie was die eerste stapje gewees, en toe het hulle later by die tabernakel gekom, wat een stap voorwaarts was. En dan uiteindelik, waar ons vandag is, tot in sy teenwoordigheid, sonder dat ons die tabernakel nodig het. God se teenwoordigheid op die berg, dondersla en blitsem, God se vreesachtige teenwoordigheid, vind toe hier plaas op die berg Sinai. Die hele toneel moes vir die mense baie vrees aanjaand wees, selfs Moses het gebeur, Hebreërs 12 vers 21, en een heilige vrees het hulle harte gevul, die vrees van die Here is die begin van wysheid. Wanneer begin kinders van die Here, kan ek nie die woord gebruik, ek gaan dit maar gebruik in die Here vertaal, wanneer begin kinders van die Here droog maak? Wanneer jou vrees vir die Here droog. Ek dink is dan Jesaja wat die Here ook op die stadium vir sy volk sê, hy sê, is dit nie omdat ek swyg, en dit so baie lank al, dat julle my nie vrees nie, want God wat ek hier stil is, dan dink ons, hy het my vergeet, en dan gaan ons roekeloos en onverskillig baie keer aan, en ons verloor ons vrees van die Here, en as ons vrees van die Here verloor, dan raak ons stupid, want die beginsel van die wysheid, is die vrees van die Here. As jou vrees van die Here verloor, dan raak jy onwys, kom ons noem het maar sommer stupid, doen ons dom ding. Moses het selfs gebewe. Die blaas van die basyn was baie hard. Daar het 'n harde, lang geluid van die basyn gekom. Een geluid wat niemand kon bepaal waar het vandaan kom, want het het vanuit die hemel gekom. Hy is iets interessant. Ek dink ek moet het volgende week ook met julle behandel. Ek dink nog nie daaraan. Dit is nog nie in die notas nie. Die donderslaa wat daar gehoor is, daar is in die Joodse geskrifte ook baie interessante, mens wil dit noem 'n story nie, maar dis wat hulle glo, wat dan gebeur het, wat baie sterk weerklink het ook in die Nuwe Testament. Ek gaan net vir die noem wat hulle sê, en dan gaan ek volgende week meer daarop uitbrei. Hulle sê daar was op die berg 70 donderslaa gewees. 70 keer wat daar harde donderslag was, en hulle kon nie uitmaak nie, maar dit was eintlik wat God het gepraat het. En toe, op Pinksterdag, nou die Bybel noem het 'n paar tale wat gebeur het die dag die Heilige Gees uitgestort is, het die mense in tale gepraat. Nou weer eens, as jy gaan kyk, ander geskrifte ook, dan is daar ook 'n bewering rondom dit, dat daar eintlik op daardie dag van Pinkster was daar 70 verskillende tale gepraat, en nie die paar dag genoem is as voorbeeld nie. En dat dit wat by die berg Sinai gebeur het, die donderslaa daar, 70 donderslaa, en 70 tale aan die ander kant. By die berg Sinai, het daar mense dit gewaag om op die berg te kom, en 3000 sterwe by die berg Sinai, wat gebeur in handelinge, 3000 word gered. So
So daar is een baie mooi parallel ook tussen hierdie dinge wat ons op aandag kan gee op een stadium. Maar die blaas van die bassein was baie hard, dat het harde lang geleid gekom en hulle het nie verstaan nie. Moses het die mense in die kamp gebring om het God ontmoet. Moses het die mense geleid tot by die grens aan die voet van die berg Sinai waar hulle die vuur wat die berg omsluit het letterlik kon sien, ruik en hoor. Jy die foto gewys ook so ruk terug van die berg Sinai. As jy kyk op satellietfoto's en ook foto's wat geneem is aan die voet van die berg, dan is die hele bokant van die berg, een paar honderd meter van die berg, is mens, nou moet skat, is pikswart gebrand bo. En dis heel waarskynlik wat daar gebeur, daar is vuur op die berg, was het een vulkanische uitbarsting? Heel moontlik. Dit kon ook net iets wees wat God eenmalig daar gedoen, nie noodwendig een vulkanische uitbarsting nie, maar daar was wel vuur op die berg gewees. Sommige reken dat die vuur wat ervan gepraat word, was die weerlig geweest. Want die antieke mense het ook weerlig gezien als vuur van God in die hemel uit. So die vuur en die dondersla kon net eenvoudig donder weer geweest het, wat op die berg, op die stadium geheers het. Maar dan maak die swart top van die berg nie vir ons heeltemal sien, daar moes iets gebrand het ook op die berg. En ek dink as mens mooi gaan lees, ons sien die berg het gebrand. Dus was dit net dondersla en blitse wat daar op die berg was neem. Goed, toe die geluid sterker geword, het intussen al harder en harder en al langer geblaas, totdat Moses met God gesprek het. Ook daar die bassein, wie het geblaas? Wie die bassein geblaas? Nou, draai die rook, nie al ding. Dis nou een goeie vraag, ne? Sê, Kruis? Wie uit die hemel uitgekom, of weet jy, jy is Elsie? Wie gaan die bassein blaas by wederkom? Aardengel, ne? So, wie hier die bassein geblaas? Jy was ken ek engel, ne? Staan hier in die Bybel, maar ek aanvaard het so, omdat hulle daarmee altyd gemoeid was. Gods teenwoordigheid op die berg, net twee saankies daar wat ek net inbring, Moses gaan op teen die berg, tot in die onmiddellike teenwoordigheid van God, en die mense kon opklim hoor teen die berg neem. Die volgende bladsy, punt nummer 3, bladsy 72, die mense kon opklim teen die berg Sinai, maar die priesters en die volk mag nie deurbreek om na die Here op te klim neem, so dat hy nie teen hulle losbreek nie. En dan is daar iets baie interessant, as jy 'n bietjie verder afbeweeg, vrees is een ding, maar onderwerping van die wil is iets heel anders. Israel het baie eerbied en vrees gehad, maar baie min onderwerping van hulle wil. Was het die rechte vrees hulle gehad het? Daar is twee soorte vrees. Die een vrees, jaag jou. Hy laat jou hardloop, hy laat jou vlug. Hy laat jou skrik. Hy laat jou bewe. Maar as 'n ander vrees, wat jou trek, Israel is dier die eerste vrees gevang. Hy het gesien wat die berg aangaan. Hy het al die dinge beleef en aanskou en hy het geskrik, wat gebewe wat hier aangaan. Maar het hulle nader getrek aan die Here of nie? Wat sê hulle vir Moses? Toe hulle al hierdie dondersla en blitse sien en die berg wat brand, en dis een verskriklike ding. Ek dink ons kan onsself indink wat daar gebeur het hier. Aardbewing, vulkanische uitbarsting, donderweer, weerlig, bassuine wat blaas, dit is een geweldige, kon gebruik die woord, machtsvertoning, wat in elkaar plaasvind. En Israel bewe vir dit. En hulle sê vir Moses, praat jy eerder met die Here, want los ons uit hierdie storie. Ons is te bang. Laat vrees, het hulle laat skrik, en hulle laat terugtree. Moses het hy selfde vrees beleef, wat het hy gedoen? Hy het vrymoedigheid geneem met na God toe gegaan. En dis die verskil. Ons kan partykeer so vrees vir die Here hê, wat ons kan dwing om te ek moet gehoorsaam, ek beter gehoorsaam anderste. Sê nou maar, die Here straf my as ek nie gehoorsaam is nie. Dis nie die regte vrees nie. Is dit die motief is waarom ons dinge vir die Here doen, of waarom ons sekere dinge los, is dit verkeerd? Die regte motief is, omdat ek die Here eerbiedig, onderwerp ek my aan sy wil, daarom wil ek dit nie doen. Nie een kwestie van ek beter dit nie doen, nie. Maar my persoon straf, jong, die Here laat nie met hom speel nie.
Maar baie keer sê sulke goed. Dis 'n verkeerde skeefgetrekte prentjie wat jy van God het. God se vrees trek ons nader. Sit ons onderwerp. Hier sou ons op afstand sê, Here, los my net uit. Ek sal dit doen, maar los my net uit asseblief. Dis amper daai gesindheid wat ons op 'n baie subtiele manier wil openbaar. Hebreërs hoofstuk 12 vers 18 tot 24. Baie mooi gedeelte, ek wil julle toe maar so in julle stiltyd gaan deurwerk, ons het Hebreërs ook al gedoen in die gemeente, maar in Hebreërs 12, 18-24 is het baie duidelijk dat ons onder die nieuwe verbond by 'n ander berg kom en ons verlossing en verhouding met God rondom die berg Sion en nie Sinai gesentreer is nie. Baie duidelik onderskeid in die gedeelte en daar is ons op punt gewys ook vir ons genoem. Sinai spreek van vrees en angs, wat die volk beleef het, maar Sion, as jy praat van Sion, dan praat ons van geestelike Sion, eintlik. Wat in het mag gebeur het ook by die berg waar Jesus gekruisig is, waar al die kruis gebeur, die opstanding plaasgevind het, alles by die berg Sion. Maar wat het by die berg Sion gebeur? Openbaring van Godse liefde en vergifnis. Sinai is in 'n droë woestyn, maar Sion verwys na die stad van die lewende God, van oorvloed. Sinai met al sy vrees en mag is aards, maar die berg Sinai waarby ons kom, is 'n geestelike ervaring, is 'n hemelse en geestelike belewenis. By Sinai kon slegs Moses opklim en met God ontmoet. By Sion, wat lees ons daar? Daar is 'n ontelbare gemeente, vergadering van heiliges. Sinai het skuldige mense in vrees gehad, maar by Sion, mense wat vervolmaak is, by wie die vrees uitgedryf is. Dink net aan die teks van 1 Johannes 4, vers 3-4, wat hy sê, daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees na buiten. Hy wat vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Nee, dit is min of meer wat die tekstversie sê, so met wil gaan opcheck. Maar as iemand God werkelijk lief het, dan verloor jy jou skrik vir die Here. En het bring my by 'n liefdevolle eerbiedige. Iemand wat bang is vir die Here, het nog nie God se volmaakte liefde leer ken. Dis waar die tekst was in die volgende. Moses is die middelaar by Sinai, maar by Sion is dit Jesus Christus, die laaste en die volmaakte middelaar. Sinai het 'n ou verbond voorgehou wat deur die bloed van diere bewerk is en wat nie die sonde kon wegneem soos die Hebreërs gaan lees. Sion het 'n nuwe verbond daargestel wat deur die bloed van God se kosbare seun bewerk is. En wat nie net sonde bedek het nie, soos in die Ou Testament nie, maar die sonde bedek en weggeneem het. Dat het nie voor Gods aangesig meer bestaan nie. En daarom dat God kan sê, hy dink nooit meer daaraan. Hoekom? Want het bestaan nie. Dis weggeruim, volledig. Sinai staan met betrekking tot grense en uitsluiting. Sion sê alles oor uitnodiging, kom nader. Kom na my toe, dit is Jesus se boodskap. Sinai handel alles oor die wet. Sion gaan oor genade en barmhartigheid. Daarom behoort ons nie tot Sion te kom, asof ons nog na Sinai toe kom. Ons moet ons huiwering en onsekerheid wegwerp en met vrymoedigheid tot God gaan. Jy gaan as kind van die Here nie na 'n wettiese berg nie, maar jy gaan na 'n genadeberg. Wat is die verskil tussen die twee? Een sê ek moet, ek beter, ek moet sorg dat, en een sê ek wil. Wat is iets wat my trek by hierdie berg? Genade en liefde trek mense na die Here toe. Daar is nog steeds baie om te leer van die berg Sinai, onder andere van God se heilige vereistes en wat van ons verwag word en hoe ons na hom kan keer. God is steeds die heilige en versigtigheid en afsondering steeds belangrik. Kom ons stop net daar, die eerste ene. Die rest, daar is maar net opsomming van dit. Ons gaan nou volgende net so kort sessie ook hef. Het so net gesels oor Eksodus 20 en 10 gebooie. Kom ons vat net so van 'n gebreekie vir so 5 minute asseblief. Goed, die tweede gedeelte wat ons vanaand gaan doen gaan baie kort dit. Ek wil eintlik dit gebruik om volgende Sondag sinne wat ons daaroor gaan gesels te loods. So 'n paar interessante dinge net vir julle wys en waarmee ons vandag mee te doen het, die buitenkant in die wêreld ook met ander kerke en die type van dinge.
Als ik kijk naar die 10 geboeien, wat is die reden geweest voor dit? Dit kan volgende zondag ook een lekker diepe gezelf, maar een, twee dingen wat uitstaan, waarom die wet gegeven was, dat God sy eie heiligheid, sy andersheid, sy uniekheid, ook aan die mens, dan Israel moet openbaar. En in die tweede plek het God ook dier die 10 geboeien sy onbreekbare heilige standaard vir lewe ook gestel het, waar volgens die mens moet lewe. En nou weet hulle allemaal, daar is niemand wat die wet kan onderhou nie, en wat die uiteinde daarvan is, en dat die wet eindelijk as 'n tugmeter gedien het om ons bij Jezus uit te brengen. Dit is wat Paulus oorskryf in sy geskrifte. Dit gaan ons later ook met julle in meer diepte hanteer, dat julle kan verstaan. Weet wat baie interessant is, as ons kyk na die 10 geboeie. Ons het 10 geboeie, en nou is nou baie klein daar, so ek wil nou nie probeer lees nie. Ek het net daar ingesit, net ter wille van, of jy te wees, daar is die 10 geboeie, ek kan nou lees wat daar staan, maar hy begin bo, en hy sê die Heere God, ek is die Heere God, uit die Egiptland, uit die slaaphuis uitgeleid, en dan sê jy mag geen ander gode, dit is die eerste gebod, is, jy mag geen ander gode voor my ander gezicht heen nie, dit is gebod nummer 1. Die tweede gebod is, jy mag vir jou geen gesneden beeld, of enige gelijkenis maak, van enig iets wat op die aarde, of onder die aarde, of in die see, of waar ek al is nie, en jy mag jy voor hulle nie neerbuig, en hulle die nie, want ek die Heere God, die jaloerse God, wat hy dan sê, in die volgende paar verse. En dan kom ons by die derde gebod, is jy mag die naam van die Heere God nie eindelijk gebruik nie. Waarvan praat is, hy praat van die naam van die Heere, ons moet daar ding ook in detail met julle behandel, want het is iets specifiek wat hy in gedagte het, en dan die vierde gebod is, gedenk die Sabbatdag, dat jy het heilig. Daar word ook baie misverstande oor die Sabbat, waar pas het in die Nieuwe Testamentiese context in, ons moet oor dit gesels, so daar is heel wat te sê nog oor die 10 geboeie. En dan begin die volgende 6 geboeie, wat te doen het met my verhouding ook teenoor die mens. En dan kom ek by die onder, eer jou vader en jou moeder, jy mag jy doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer, jy naast sy huis begeer, so daar is die 6. Maar nou, dis hoe het bekend staan in die protestantse evangeliese kringe, daar is die 10 geboeie. Jy weet die Rooms-Katholieke kerk is dan like anders dan. Die Rooms-Katholieke kerk is dan like so. Ek is die Heere jou God, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Dan die tweede gebod is, jy mag nie die naam van die Heere gebruik nie, en dan die derde is die Sabbatdag, en dan begin die vierde gebod, eer jou vader en moeder. Daar is een missie. En wat hulle toe gedoen, hulle gaan split toe die laaste 2, en hulle maak het nog steeds 10, maar hulle die tweede gebod uitgehaald, jy mag geen gesneden beeld of enige gelijkenis, en jy mag jy voor hulle nie neerbuig, want hulle doen dit. Baie interessant, en jy kan maar die Roomse katholieke katechismus en goede kan jy maar gaan raadpleeg, dis hoe dit is dan. Maar die gebod ignoreer hulle, om spasie te maak vir dit wat jy daar sien. Van kleins af word hulle geleer om voorbeelde te aanbid, daar ook kinders voor die beeld van moeder Maria, hier selfs staan een van die pause, staan hy voor die beeld van Maria, en buig hy om daar voor dit neer. Iemand enig gesê, behind every Roman Catholic idol is a demonic spirit seeking the worship of men. En dit is baie waar. Daarom kan ons nie sommer aanvaar dat enige gesneden beeld wat verkoop word, of ergens uitstel word, is onskuldig. Ek het al by kinders van die Heere huise ingestap, dat daar binnen die huise staan daar Boeddha beeldjes. Wat soek hy daar? Ek het al in huise gesien, dan staan van hierdie houtsneewerke van Afrika gode in hulle huise. Daar goed hoort in jou huise. Daar goed verteenwoordig demoniese geeste, wat die aanbidding eindelijk soek. Gooi hulle uit. Ek is nie in daai kamp, wat sê, jy moet achter elke portret en achter elke plant en achter elke klip moet jy God gaan soek, of een demoon gaan soek, ek is nie daar nie. Want dis, dan raak om jy duivel bewus. Maar mens moet ook verstandig wees en oplet, alles is nie so eenvoudig en so onskuldig as jy dink nie. Ons is in een wereld wat vervuil is met demone en bose geeste en die van dinge, wat hulle ooral thuis maak in mensense levens en sy huise. En as jy bewus raak, as jy oor enig iets ongelukkig voel, gooi my, maak brand van hom. Ek het al van gevalle gehoor, en ek sê nie dinge met hom uit. Van mense wat van sulke type van goeders ontslaag geraak het in luister, en die brand geteken, dat nie wou brand nie. Alles probeer om dat ding te laat brand. Tot hulle die vloek, wat oor die ding uitgesprek is, gebreek het in die naam van die Heere, en spontane ontbranding daarna. Dis goeders wat gebeur. Om kennis neem van dit.
Alles is niet zo onschuldig als we het lijken. Moet niet naïef wees oor die tyd van goed is. Right. Genoeg gesê rondom dit, jy kry my boodskap. Verder ook, as jy nog gaan kyk, wat er zelfs in die armste lande, in Burma, daar in Burma's door, in ook in Indië, in Tibet, as ek het nie mis het nie, na by die berg Everest, na omgeving. Daar so, draal het die beeld van Maria rond. Hier staan een beeld van een paus, en mense staan en buig hulle voor die beeld van die paus. Jesus staan een van die pause ook weer, en hy buig om voor een beeld van Maria. Daar is soos een gebed, wat bestaan in die Roomse kringen ook. En ek sê vir die dinge, dat ons weet wat ons te doen het, en jy gaan iets baie interessant volgende sondag sien, en ek gaan vir dit wees, dat hierdie wat ons hier krijgt, wat vandag in kerk aangaan, en wat in die Roomse omgeving aangaan, waar kom het vandaan? Hoekom denk jy dat ons gepraat oor Nimrod? Waar kom het? Het kom van daaruit af. Het komt van die toering van Babel, al baie veel goed is het maar net eenvoudig die tijd die er staan en nog steeds zijn plek vandaag en op een baie andere subtiele manier, op een openlijke manier, nog steeds binnen in kerken en binnen in bewegings zijn plek gekregen. So daar soos ek weet, ek kan jy lees daar waar die gebed klink, Virgin full of goodness, mother of mercy, I entrust you my body and soul, my thoughts, my actions, my life and my death. Oh my queen, help me. And deliver me from all the snares of the devil. Obtain for me the grace of loving my Lord Jesus Christ, your son. So nou wil hulle erken die godheid van Jezus. Hulle erken dat Jezus die Seun van God is. Maar jy gaan nie direct na my, jy moet hier Maria gaan. Dit is afgoderij. Specifiek dier die Heere ook verbied in die eerste van die geboorte en die tweede ene. En dan sê verder ook, with the true and perfect love and after him, O Mary, to love you with all my heart and above all things. Amen. Dit is een Roomse gebed. En dan word die Roomse kerk geag as Christen. Dit maak nie van sin. Dit is nie Christen natuurlijk. Die feit dat Jezus belei word, en dat daar selfs melding gemerk word van sy kruiswerk, sê niks. Ek gaan vir die dinge volgende sondag wys wat jy ook gaan skok, wat daar aangaan. Wat van die pause al gesê het, en hulle woord van God. Want hy is die gevolmagtigde van Christus op aarde, en wat hy sê, word aanvaar as woord van God, en het word opgeneem, en so erkenning gegee. Maar kyk nou, hier prentjie ook, what is wrong with this picture? Ek gaan net so, want ek my lees, the heavens declare his righteousness, dis, sy word beskou as die moeder van die hemel. Maar wat sê die Bijbel? Die Bijbel sê die hemel verklaar die gerechtigheid van God, in zijn glorie. They that make a graven image. Dis Exodus, of Jesaja 44, wat sê, Here sê, wie hulle wat gesneerde beelde maak, en beelde oprig om te aanbid, en Jesus antwoord en sê te hem, get thee behind me, Satan, for it is written, thou shall worship the Lord thy God, and him only shall thou serve. Hulle word geleer om die kerk te dien, en as iemand die Roomse kerk verlaat, dan word hy verbannen. Tot die hel, en dan is hy verloor. Daar is geen saligheid buiten die Rooms-Katholieke kerk. Dit is die realiteit. Nee, ek wil het so sê nie, hulle sê. The Pope is not your father. Ek noem hom padre, nee. And call no man your father upon the earth. For one is your father, which is in heaven. Dit het te doen met aanbidding. Dit beteken die kinders moet nie vir die pa sê pa. Goed. Jy mag nie vir my sê, my pa of my vader. Dit is een familie op zich, dit is niks meer fout nie. De Bijbel is heeltemal ten gisteren daarvan. Maar jy noem niemand, wanneer het kom by aanbidding, wanneer het kom by jou godsbelevenis, noem jy vader behalve een. Het is God, die vader. Jesus corrected the woman for trying to hail Mary rather than the true living God. Blessed is the womb that bare thee and the steps which thou hast stuck. Jesus said, yeah, rather blessed are they that hear the word of God and keep it. Hulle hou nie by die woord van God nie. Hulle hou by die woorde van die paus en sy gesante. Dit is net so iets wat ek opgetel het ook daar op die internet. En dan, die volgende is my baie belangrik. Our Lord approved neither idol worship or the idol worship, but ideal worship. Mooi gestel, nee. Idol worship is afgoderdienst. Idol worship is te vergeefse aanbidden.
wanneer ik het in die vlees doe. He wants ideal worship in spirit and truth. Met je volgende skyfie. Dan het ek vir julle volgende week net weer herhaal. Of je daar even direct die zon aanbidding. Hoe dit ook binnen die Romeinse kerk sy plek het. As jy kyk na daar die, daar staan die, die paus met sy, die mitre, met die staf, waar kom het vandaan? Jy het al gelees van Dagon, in die Oude Testament, dat is die visgod gewees. En hy het so jas aangehaad, het lyk so skibbe, en aan sy boekant is die vissebek met galp, met sy boot, en daai, dit is hy. Baie derik, dit is een beeld wat hulle provider, dit is by something very fishy in Western religion. En mense sien nie iets fout daarmee. Daarom daai staf, die geboog Christus vergeet, is een occultische symbool. Ek kan baie lang stilstaan by dit, maar ek gaan volgende week net so ietsie rondom het vir julle ook noem en verduidelik verder. En dan, en hierdie goed is ook Jesus failed at the cross, dit is die laatste pope gesê. En dan nog hier is ook een baie interessante ding, die sogenaamde koun. Hierin staan recht voor die Sint-Pieters kathedraal in Rome. Wat is die betekenis van die koun? Waar kom hy ooral voor? Wat is symboliek achter dit is? Skrikwekkende goed is, niemand weet het nie. So, oké, daar is dit vir volgende week. Net om die gedagtes en die belangstellings een beetje te prikkel, waar ons gaan gesels volgende week. Bid dan voor asseblief. Dan gaan ons kyk hoe ver kom ons met die eerste twee gebooie ook, wat die Here daar gesê het, en so die achtergrond rondom dit. Alright, so dit is een redelike klomp inligting wat ons volgende sondag met julle gaan deel. Julle is welkom om op julle eie ook een bietjie navorsing te gaan doen, en as jy iets het om vir ons te vertel of met ons te deel, is julle baie welkom, ons leer graag enige iemand wat ergens iets opgetel het, Marianne. Nie alles wat op YouTube staan, dit is die eerste plek, ons baie voorzichtig wees vir dit, want ouwens maak snaakse uitsprake daar. Ek het nog nie daarop ingegaan om jou te kan antwoord dat het wel so is nie. Ek het bewus van sulke beweringe dat het wel is, maar ek het nog nie dit verder onderzoek nie. Dit sal my nie verbaas nie. Moet dit ook by sê. Maar ons kan nie dit uitgee as een feit, as ons nie bewys het daarvoor. Maar ons kan daar ook gaan kyk. Kevin, jy is ook lief om te krap. Gaan kyk een bykie daarna. Sê, dat is iets gekryd, dat weet vir my, ook as ek sal waardeer. Ok. Die my enig iemand nog iets bijvoeg van vraag? Is klaar vir die avond? Goed. Kom ons staan, dan bid ons saam, sit ons af. Vader, ons aanbid U vanavond as die God van verlossing. Die een met ons ook uit die sonde wereld van Egypte uitgelei het, om vir ons in te bring in een beloofde land, een lewe van geestelike oorvloed. Here, U self openbaar as een God van heiligheid, wat anders is, afgeskeie van alles wat verkeerd is. Daarom kon U self ook verklaar as U is die lig en dan U is daar geen duisternis. En dis die standaard, dis die lewe wat U vir ons ook in gedagte het. En U het met een baie besondere werk begin. Die dag wat U ons gered het, het U ons uit die duisternis oorgebring in die koninkryk van die lig. En nou moet ons leer om ook in die lig te wandel. En die werke van die duisternis af te leg. Zodat ons met geestelike oë ook kan kyk na hierdie wereld en al die invloede wat ons gemoed wil verduister. Dankie dat ons U kan leer ken, nie net as 'n heilige God nie, maar ook een wat genadig en barmhartig is, liefde,
is ook die naam. En ons wil al die dingen voor ons nog leer, en dieper leer, zodat dit kan dien tot beter verhoudings, groter diensbaarheid, beter hoop, groter verwachting, meer geloof, meer liefde, meer getrouwheid. Dank je voor je bemoeienis met ons, door hierdie oud-testamentiese woord, wat ons opgeschreven is als waarschuwings en als voorbeelden. Ons hier in die einde van die eeuwen. Dat ons in diezelfde vormen van ongehoorzaamheid en ongeloof val. Baie dankie dat ons het alles in die naam kan bid. Dankie voor vanavond. En nou verdaag ons ook in die liefde, die genade dat ons genoeg gaan wees. En met die wete dat ons gemeenschap die Heilige Geest kan beleef. Tot het u weer komt. Amen. Baie dankie. Geen vir die week.